Welkom by ons verkenning van hoe die makro-omgewing sakebesluite binne die mikro-omgewing beïnvloed. Ons sal delf in verskeie eksterne faktore wat strategieë en bedrywighede vorm en verseker dat besighede aanpasbaar en mededingend bly in 'n dinamiese wêreld. Die politieke die omgewing speel 'n deurslaggewende rol in sakebesluitneming. Maatskappye moet voldoen aan regeringsregulasies en aanpas by handelsbeleid, wat verkrygingsbesluite en voorsieningskettingbestuur binne die mikro-omgewing aansienlik kan beïnvloed. Ekonomiese faktore soos verbruikersbesteding en rentekoerse is noodsaaklike oorwegings vir besighede. Hierdie elemente beïnvloed prysstrategieë, produkaanbiedinge en beleggingsbesluite, wat vereis dat maatskappye hul benaderings aanpas om finansiële stabiliteit te handhaaf. Sosio-kulturele invloede, insluitend kulturele tendense en demografiese veranderinge, noodsaak besighede om hul bemarkingsstrategieë te ontwikkel. Deur hierdie verskywings te verstaan, kan maatskappye effektief marksegmente teiken en hul produkte aanpas om aan verbruikersvraag te voldoen. Tegnologiese vooruitgang dryf innovasie en digitale transformasie in besighede aan. Die aanvaarding van nuwe tegnologieë is noodsaaklik vir produkontwikkeling en kliëntebetrokkenheid, wat mededingendheid in 'n vinnig ontwikkelende marklandskap verseker. Omgewingsbewustheid dwing besighede om volhoubare praktyke aan te neem. Hierdie verskywing beïnvloed besluite oor hulpbronbestuur en produksieprosesse, aangesien maatskappye daarna streef om te minimaliseer hul klimaatsimpak en verbeter die logistieke stelsel vir die voorsieningsketting. Om deur die wetlike omgewing te navigeer is van kritieke belang vir besighede. Verseker nakoming van wette met betrekking tot arbeid, veiligheid en intellektuele eiendomsregte beïnvloed operasionele strategieë, bevorder innovasie terwyl mededingende voordele beskerm word. Ten slotte, begrip van die makro-omgewing is noodsaaklik vir ingeligte besluitneming binne die mikro-omgewing. Deur eksterne faktore te antisipeer, kan besighede hul aanpasbaarheid en veerkragtigheid verbeter, wat langtermyn sukses en mededingendheid verseker. Dankie dat jy by ons aangesluit het.